Hi, goedemorgen. Baie welkom in nog een bespreking van ons wekelijkse les saam met SSL. Ons is bij ons vierde kwartaal en ons kyk na die dood om te sterf en ons levenshoop. En ons kyk hierdie week na les 4, die Oud Testamentiese hoop. En ons les van vandag, van woensdag 19 oktober, is U dode sal herlewe. Ons geheetekstvers vir hierdie week krys in Hebreërs 11 vers 17 en 19. Dit lees soos volg. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 en 19. Ek lees weer. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 en vers 19. Hi, goeiemôre en weer eens baie welkom by ons bespreking van vandag. En ons het vandag weer die voorreg om leraar EJ Torlage saam met ons te hê om die les te bespreek. Leraar, baie welkom en baie dankie vir leraar se deelname. Dankie weer eens vir die uitnodiging. Waardeer dit en is lekker om saam met julle te wees. Amen, dankie leraar. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg wat ons het om weer eens die woord open en daaruit te leer. Heer, U is so getrou, en ons weet, Heere, ons kan op U vertrou, ons hoop kan op U wees, want maak die saak al gaan ons dier die doodskade wee, of die fysische dood nie, kan ons op U vertrou, en weet, Heere, U sal ons verlos. Heere, gee ons asseblief ook die versekering in vandagse les, ons bid het in Jesus' naam. Amen. Amen. As hy, leraar EJ, ons is by woensdag 19 oktober vandag, U dode sal herlewe. En hulle vraag moet kyk na Jesaja 26 vers 14 en vers 19. En dan vraag hulle, wat is die verskil tussen hulle wat vir ewig sal vergaan in vers 14 en hulle wat die ewige lewe sal beerwe in vers 19. Maar hierso in context met vers 14 van Jesaja 26, vraag ons moet ook kyk na Maleagi 4 vers 1. So ek gaan eers begin met Maleagi 4 vers 1 en dan gaan ek Jesaja 26 vers 14 lees. So Maleagi 4 vers 1 sê, want kyk, die dag kom en het brand soos 'n oond, dan sal al die vermetelis en allemaal wat goddeloosheid bedrywe, 'n stoppel wees, en die dag wat kom sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare, sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. En dan Jesaja 26 vers 14, die dooie mense herlewe nie, die skimme staan nie op nie, daarom het U hulle besoek en verdelg en alle gedagtenis aan hulle laat vergaan. En dan vers 19 sê, U dode sal herlewe. My lyke sal opstaan. Waak op en jubel, julle wat in die stof woon, want U dou is 'n dou van die lig en die aarde sal aan skimme die lewenslig skenk. So leraar, wat is die verskil tussen hierdie twee? Wat is eenvoudig net soos dit daar staan. Dies wat in God sterf, ons word so geleer deur die woord van God. Al sterf jy in God, so sal jy ook weer herlewe. God sal jou weer die lewende asem gee en jy sal opstaan. En soos dit daar sal sê vir ons in vers 9, U dode sal herlewe. Ons moet opstaan en jubel. En dis die geloof wat ons moet, en die hoop wat ons moet hê, is dat ons in God sal sterwe en dat ons weer sal herlewe. Maar op die ander kant van die storie is, dies wat nie in God sterwe nie, dies wat nie Christus aanvaar as hulle redder en verlosser, sterf nie in Christus nie. Met ander woorde, hulle sal nie opgewek word tot 'n ewige lewe nie. In Maleagi sê dat juist daar sal dat hulle basies op die einde van die dag in 'n makliker en mooier woord, hulle sal vernietig word. Hulle sal verbrand word tot daar geen wortel of stokkie meer oor is van hulle nie. En dit is wat ons kry as 'n mens die toestand van die dode gaan bestudeer en die nuwe hemel en nuwe aarde ook. Kry jy die vergelyking tussen die twee partye wat daar is. Dies wat wat in Christus gesterf het, was sal opgewek word. Dies wat nie in Christus sterf nie, sal tot 'n ewige vernietiging lei. Amen. Ja. Die Bybel praat van die eerste dood en die tweede dood. En interessant genoeg, die eerste dood noem Jesus die slaap. Nou, of jy nou regverdig is en of jy onregverdig gered of nie gered is nie, dit word 'n slaap genoem. Hoekom? Beteken dat ons slaap? Nee, ons is dood, die worms eet ons op, ons gaan terug in die grond en hoekom het 'n slaap genoem word is, want die Here gaan ons opwek. Met die eerste opwekking of die tweede opwekking.
En die tweede opwekking noem ook dan die tweede dood, wat een vernietigende dood is, waaruit hulle nie gaan opstaan nie. En dis ook dan waarop hierdie gedeelte sin speel, as ek nou so toe gaan, sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. Waar het sê, hulle gaan nie wakker word uit daai slaap uit nie. En dit is die groot verskil tussen die goddelose en die ewige lewe wat ons gaan beerwe. Ons sien in Jesaja 25 vers 6 hierdie prachtige belofte, skies, hy sal die dood vir ewig vernietig en die Here Here sal die trane van alle aangesigte afvee en hy sal die smaad van sy volk van die hele aarde af wegneem, want die Here het dit gespreek. Is dit nie prachtige woorde nie, leraar? Ja, baie mooi. Amen. En dan ons vraag aan die einde van die dag, leraar, dit sê, dink net, as ons geen hoop gehad het nie, geen sekerheid, geen rede om te dink dat ons dood niks anders as die einde van alles vir ons is nie. En dan selfs nog erger, allemaal wat ons ooit geken het, sou verdwyn, en het sou wees asof ons nooit bestaan het nie, en dat ons leven nooit enigiets beteken het nie. Ek, en dit is die siening van baie atheïste, nee. Ek kan nie so bestaan, indink nie. Die vraag is dan nie so, wat is die verskil tussen hierdie lotsbestemming en die hoop wat ons het? Leraar? Ja, kyk, soos ons, ek dink ons het op maandag so vlugtig daarover gesels van die hoop wat ons het en die hoop wat baie mense nie het nie. Dit is selfs dieselfde rede hoekom Sister White vir ons sê, ons behoort eintlik die gelukkigste mense te wees op die aarde, van ons het die hoop wat Christus is. Die evangelie wat in ander woorde genoem word, die goeie nuus is om vir ons te sê dat ons verlossing ervaar en dat ons hoop het na hierdie wêreld. So, as een mens nie daai hoop het nie, gaan een mens sien verskriklike dinge wat gebeur, van een persoon sonder hoop doen verskriklike dinge. En as jy kyk na die wêreld om jou, wat gebeur, kan jy sien dis 'n wêreld wat hopeloos is. Ja. Die mense het nie meer daai hoop nie, hulle het nie meer daai mikpunt om na te beweeg nie. Amen. Nou ons wat die hoop het, moet anders wees. Ons moet anders as die wêreld wees. Ons moet 'n lewe wat gefokus en gesentreerd is op hierdie hoop wat ons het. Amen. En saam met dit, as ons werklik daai hoop het, gaan ons ander mense saamlok. Ons gaan hulle saambring. Van dis net 'n ander tipe aangesig wat jy as mens het, as jy hierdie hoop het in Christus. 'N hoop wat verre boogaande is, net gevestig is op hierdie aarde. 'N hoop om ewige lewe saam met jou redder en jou verlosser te hê. 'N lewe sonder siekte, pyn, dood en smart, al daardie dinge. Ek is jammer, maar ek sal in 'n groot depressie ingaan as ek gedink het, hierdie is die enigste plekkie wat ek het om te lewe. Ja. Dit sal, ek sal nie uit die bed uitklim nie, ek sal maar net daar gaan lê, daar bly lê. Dis waar. En hierdie groot hoop wat ons het op die nuwe lewe, die opstandingsmôre, is daai wat Jesus sê, vrede gee ek vir julle, maar nie soos vir die wêreld gee ek vir julle nie. Daai vrede, dat maak saak waardeur ek gaan nie, al hierdie wingerde niks nie, al is die beeste nie in die krale nie. My Here leef, hy is getrou, hy gaan my opwek, al gaan ek dood. Here, baie dankie vir leraar se insa, het word regtig opreg waardeer. Sal leraar sommer vir ons afsluit met gebed? Ja, natuurlik, kom sluit ons oop. Die weer, U is 'n Here van hoop. U is 'n God van liefde. U is 'n God van opwindendheid om te sien wanneer iemand 'n besluit gemaak het om U te volg. Liewe ons of U dankie sê dat ons 'n lewe kan lei wat nie hopeloos is nie, maar wat gevul is en moet 'n oorvloed hê van hoop en liefde wat U vir ons gegee het en beloof het. Dankie vir dit, Liewe Heer. Dankie dat ons kan opstaan in die oggende wetend dat ons 'n dag in U naam kan begin en voort kan beweeg om meer mense aan te lok met die hoop wat in ons lewens te sien is. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Is my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie, leraar. Ek wil ook vir elkeen baie dankie sê. Onthou om die duimsknopje te druk. Druk ook daar die like knoppie, die share knoppie. En as jy dit op YouTube nog nie gedoen het nie, subscribe asseblief. Druk die klopje, die subscribe knoppie en dan die klokkie daar langs aan, dan gaan die kennis gestel word wanneer die volgende program opkom, en dan ook op Facebook, gaan op ons Sabbatskoolles blad en druk die like knoppie en druk die follow knoppie,
En deel hierdie ook met je vrienden, zelfs met je vijanden, met je buren, sommer met allemaal wat op sociale media is, zodat ons hierdie waarheid kan uitkry naar die wereld toe. Weer eens baie dankie vir elkeen se gebede en bydra. Tot volgende keer, Godsryke seën.